Erfenisdag is hier en ek bring jou graag die midweek weervoorspelling. Ek is Annika de Beer en hierdie weerberig word met trots geborg deur Laeveld Agrochem. Kom ons kyk wat lê voor net na hierdie. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laeveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Hou maar 'n oogie op die weer voordat jy daardie braaivuur aansteek in die ooste van Suid-Afrika. Reënbuie word reg deur die dag verwag in KwaZulu-Natal en in die ooste van die Oos-Kaap, waar dit ook meestal bewolk en koel gaan wees. Dan is daar 'n 40 tot 60% kans vir donderbuie wat al van vroegmiddag af en laatoggend gaan begin in Noordwes en Sentraal Vrystaat sowel as Oos-Vrystaat, en dan beweeg dit teen vroegmiddag na Gauteng, Mpumalanga en ook die suide van Limpopo. Dan is daar ook 'n kans vir reënbuie om steeds deur die loop van Woensdagnag en Donderdagoggend voor te kom. Dit is nou in die noordooste van die land, met ook die reën wat dan opklaar in KwaZulu-Natal, maar daar is steeds 'n kans vir 'n bietjie reën in die omgewing van Richards Bay. Andersins sal daar mistigheid wees in Namibië langs die noordkus. Dan vir Donderdagmiddag steeds 'n kans vir enkele donderbuie, nou hoofsaaklik in Gauteng, die ooste van Noordwes en dan ook weer eens die suide van Limpopo, daar in die Bella Bella omgewing en dan ook op die Hoëveld van Mpumalanga wat later na die Laagveld kan beweeg. Dit is gedeeltelik bewolk en droog nou in KwaZulu-Natal met sonskyn weer en droë toestande in die weste van Suid-Afrika. Vrydagoggend is daar dan mistigheid rondom Walvis Bay langs die kus van Namibië en andersins is dit 'n helder oggend behalwe vir bewolk tot gedeeltelik bewolkte toestande in Mpumalanga en veral ook in die ooste van Limpopo. Vrydagmiddag kyk ons dan na meestal droë toestande vir Suid-Afrika, koel tot matig in en om Gauteng, terwyl dit koel toestande gaan wees vir die Oos- en die Wes-Kaap, maar dan teen Vrydag laatmiddag en vroeg aand verwag ons dat enkele donderbuie inbeweeg vanuit die suide van Namibië en dit kan dan ook deur die loop van Vrydag aand in dele van die Noord-Kaap en die verre weste van Noordwes voorkom. Die temperature is Woensdagoggend so rondom 10 grade Celsius op die Hoëveld van Mpumalanga, kouer na die weste met 3 die oggend in Sutherland en dan Woensdagmiddag kyk ons na 'n maksimum van 33 in Messina en dan sien ons hoe dit geleidelik kouer word na die suide van die land toe, waar ons steeds sien dat maksimum temperature onder 20 grade Celsius is. Donderdagoggend is daar 'n groter streek wat kouer toestande kan verwag, veral op die hoogliggende dele van die Kaapprovinsies, nou ook in die suide van die Vrystaat, en dan vir Donderdagmiddag sien ons 'n maksimum van 24 in Pretoria, 20 in Kaapstad en 19 langs die kus van KwaZulu-Natal in die Durban omgewing. Vrydagoggend sien ons dat die kouer toestande nou ook die ooste van die Vrystaat en die Hoëveld van Mpumalanga bereik het, waar enkelsyfer minimumtemperature weer gaan voorkom, en dan daardie middag sien ons dat dit ook nou koel tot matig is in en om Gauteng, ook in KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap, maar dit is warm weer vir die Noord-Kaap en 24 in Kaapstad. 'n Matige suidoostewind oor die westelike binneland met 'n fris suidwestewind wat 'n sterk suidwestewind later die dag gaan word in die Richards Bay omgewing, ook 'n fris suidooster wat gaan waai in Kaapstad en al langs die Weskus, en dan word dit 'n sterk suidooster in die Lüderitz omgewing. Dan Donderdag gaan die wind matig met tye waai oor die Noord-Kaap en ook matig met tye in en om Gauteng, veral in Limpopo. 'n Ligte wind word langs die ooskus verwag en 'n matige suidoostewind vir Kaapstad, wat dan 'n lig tot matige wind word vir Vrydag. 'n Matige noordewind wat oor die westelike helfte van ons land sal waai met 'n ligte wind langs die oos- en die suidkus. Dit is vir eers jou weer. Ons gesels dan weer Saterdag op Ontbytsake en 'n heerlike erfenisdag.